welkom bij de Afrikaanse uitzending van Agapai Christen Centrum. Dank je dat u ingeskakeld hebt. Mag u een ware belevenis met die Heere hee, terwijl ons vanochtend saam tyd deurbring. Indien dit die eerste keer is wat u bij een van ons uitzendings inskakel, of als u nog niet deel is van ons gemeente nie, en u wil meer inlichting hee oor hoe om met ons in aanraking te komen, sien gerus ons contactbesonderhede wat ons aan die einde van die program aan u gaan deurgee. Bly gerus ingeskakel vir die boodskap. Ek wil dit nie te hard sê nie, maar begin amper aan die technologie goed gewoond raak. Maar het was altijd maar een verrassingkie hier en daar. Ek wil met u praat oor hoe om te oorwin in die woestijn. En as die Heere wil, ons gaan vandag deel 1 doen, volgende sondag deel 2, so jy moet volgende sondag hier wees, anders te gaan die halve woord kry. dit is seker vreemd om te dink dat met die mens woestijn en oorwinning aan mekaar koppel. Gewoonlik dink ons aan oorwinning as, jy weet, dit het alles lekker gegaan, die lekker van die lekker het deurgebreek en nou is dit oorwinning. En dit mag ook partymal seker so wees, maar meeste van die tyd lyk oorwinning nie so nie. Baie keer in Godse koninkryk lyk oorwinning nie soos wat dit in die natuurlike gewoonlik lyk nie. Baie keer lyk oorwinning in die koninkryk van God in die natuurlike soos verloor. Maar God sê dis oorwin. Ek weet, dit is een machtige amen, maar ek weet, julle dink daaroor. Julle wonder of julle dit moet glo. Maar goed, dis reg. Kom, ons gaan na Openbaring 12. En ons gaan nou weer hierdie drama van vooraf lees. So 2,5 maande gelede. Ek dink, more or less, so iets het ons laas uit hierdie gedeelte gelees. En kom ons lees, net, ek gaan nou maar die hele hoofstuk lees, want dit gaan oor context, laat ons goed, dat ons die prentjies rondom mekaar kan verstaan, die context kan verstaan. Openbaring 12 vers 1, en ek gaan nou vir julle lees uit die nieuwe lewende vertaling, want hy sê dit net vir my beter as die ou vertaling, want daar is niks fout met die ou vertaling, en ek lees self die ou vertaling. Een groot teken het in die hemel sigbaar geword. Een vrou wat met die son omklee is, die maan onder haar voete en op haar kop een kroon met 12 sterre. Sy was verwagtend en het geskreeuw van die geboortepyne en die benauwdheid. Daar het ook een ander teken in die hemel sigbaar geword. Kyk net, een groot rooi draak met 7 koppe en 10 horings op sy koppe en op sy koppe was daar 7 koningskrone. Sy stert het een derde van die sterre van die hemel meegesleer en hulle op die aarde neergegooi. Die draak het reg voor die vrou wat op die punt was om geboorte te skenk gaan staan om wanneer sy geboorte skenk haar kind op te vreet. Nou, dit klink amper soos rooi kappie. Maar dit is nie, dit is wat werklik gebeur het, nee. Goed, nummer vers 5. Sy het geboorte geskenk aan een manlike kind wat al die nasies met een ysterstaf sal beheer. En in hierdie kort sinsnedekie vind ons al 2 komste van Jezus. Sy eerste komst, toe hy gebore is, maar ook wanneer hy weerkom, gaan dit nie wees daar ver in een krippie op een bekie van hooi nie, soos wat ons... Chris, ek gaan dit nou nie weer doen nie, maar soos wat ek altyd gesê het, koochie, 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 die klein babiekie in die krippie, en hy is te cute en te wonderlik. Hy gaan nie so kom volgende keer nie. Hy gaan kom as 'n koning, en dan alles wat rebelleer teen hom gaan het plat gevee word. Dis die ysterstaf. Haar kind, Jesus, is weggeruk van die draak af,
naar God en naar sy troon toe. Dit is nou nie omdat hy bang was vir die draak nie, dit is net omdat hy moes vir ons gaan plek voorbereid. Vers 6, die vrou het naar die woestijn toe gevlug, waar sy een plek gehad het wat dier God vir haar voorbereid is, zodat hulle haar daar 1260 dae lang kan verzorgen. Vers 7, daar het toe oorlog uitgebreek in die hemel. Michael en sy engele onder sy beheer het oorlog gemaakt tegen die draak. Die draak en sy engele onder sy beheer het aan die oorlog deelgeneem, maar hy is verslaan. In die hemel was daar geen plek meer vir die draak en sy engele onder sy beheer te vind nie. Vers 9, die reuse draak is uitgegooi. Dit is die slang van die oertijd, wat ook die duivel en Satan genoem word, en wat die hele bewoonde wereld verlei. Hy is op die aarde neergegooi, as ook sy bose engele saam met hom. Toe het ek 'n kragtige stem in die hemel hoor sê. Nou, die kragtige stem is God se stem. Toe het ek 'n kragtige stem in die hemel hoor sê, nou, nie een dag nie, nou het die verlossing en die krag van sy koninklike heerskappy van ons God aangebreek, as ook die mag van sy Christus, die aanklaer van ons medegelowiges is neergegooi, hy wat hulle dag en nacht voor God aangeklaai het. Vers 11, en dit is waarop ons gaan fokus vandag. En hulle, dis nou die vrou wat in die woestijn ingevlug het, terwyl sy nou in die woestijn is, vind vers 11 plaas. En hulle het hom, dis die duivel, self oorwin op grond van die bloed van die lam en die boodskap waaroor hulle getuig het. Hulle het hul lewens nie so lief gehad, dat hulle onwillig was om vir hom te sterf nie. Jy gesê, oorwinning lyk partymal soos verloor. Maar is wen in God se oë. Hulle het al lewens nie so lief gehad dat hulle onwillig was om vir hom te sterf nie. Vers 12. Daarom juig daaroor hemele en die wat daar in 'n woonplek het. Hoe vreeslik tog vir die land en die see, omdat die duivel na julle afgekom het met fel woede en met die besef dat hy net 'n kort tydjie het. Vers 13. Toe die draak sien dat hy op die aarde neergegooi is, het hy die vrou wat geboorte gegee het aan die manlike kind agtervolg. Aan die vrou is echter 2 groot arendsvlerke gegee, sodat sy na haar plek in die woestijn kon vlieg. Daar word sy versorg vir 'n tyd, tye en 'n halwe tyd, heeltemal buite die bereik van die slang. Die slang het toe uit sy bek 'n boog water soos 'n rivier agter die vrou aan uitgespoeg, sodat sy deur die stroom meegesleer kan word. Maar die aarde het die vrou te hulp gestel. Die aarde het sy mond oopgemaak en die rivier wat die draak uit sy mond, uit sy bek uitgespoeg het, ingesluk. Vers 17, die draak het toe woedend geword vir die vrou en vertrek om oorlog te gaan maak teen die res van haar afstammelinge wat die gebooie van God gehoorsaam en vashou aan die getuienis wat Jesus gegee het. Dis nogal 'n drama, is dit nie? In Openbaring, en dan spesifiek, ja, die hele Openbaring, maar spesifiek Openbaring 12, 13 en 14, Openbaring 12, 13 en 14, volg hom so, eenheid so in die middel van die Openbaring. En dit vertel vir ons die story van, selfs voor die mens op die aarde geskaap is, in die skepping, die verlossing deur Jesus, die kerkperiode en ook tot Jesus se koms, wat gaan gebeur met sy koms. Nou, ek wil met u praat oor oorwinning in die woestyn. Ek gaan eers met u praat oor oorwinning. Die oorlog
Ek het 'n liedjie gehoor toe ek op nog weet nie, link vroeg hoërskool was, het ek die liedjie leer ken en dalk het julle ook al van hom gehoor waar die liedjie se woorde gaan min of meer so iets. It is finished, the battle is over, it is finished, there will be no more war, it is finished, the end of the conflict, it is finished and Jesus is Lord. Ek weet nie of van julle dit al gehoor het nie. Die wat sal hande opsteek, kom saam met my uit daai tyd. Daai woorde, selfs in my onbekeerde tyd, daai tyd, het daai woorde my altyd gepla. Want hy praat van, Jesus het die oorlog gewen en daar gaan nie meer oorlog wees nie. En toe ek nou hierdie stuk begin lees, toe kom ek achter, daai lied is net 'n halwe waarheid. Daai lied praat van die oorlog wat Jesus gewen het namens ons. Maar ongelukkig ontken daai lied, sover ek praat onder korreksie, ek kan nie die hele lied onthou nie, maar daai koorgedeelte, ontken die oorlog wat nog steeds nou op aarde aangaan. Die oorlog in die hemel is afgehandel, dit is 'n oorlog wat ons nie kon veg nie, dit is 'n oorlog wat Jesus namens ons geveg het, 'n oorwinning wat hy namens ons behaal het. En dis afgehandel en die duivel is verslaan en hy is so verslaan dat hy uitgewerp is uit sy anklaarsposisie in die hemel, neergegooi is op aarde, verneder is, hy het sy glorie verloor ensovoorts ensovoorts en julle ken die story. Maar die story gaan nog steeds aan terwyl ons op hierdie blou sitplekke sit vanoggend. Hierdie story is besig om het aangegaan die oorlog op aarde gaan voor die oorlog tussen in die konflik tussen ons en die draak. Daai konflik het nie gestop nie. Ja, Jesus is koning, maar daai konflik stop eers later wanneer hy as regter met die eysterscepter kom en die vyand soos pot erdepotte stukken slaan. Dis hoekom hy nie 'n houtstaf, herderstaf mee kom, hy kom met 'n eysterstaf, want hy gaan die vyand verbreek met die eysterstaf. Dis waarvan vers 17 praat die laaste, van die konflik gaan aan, en dan stop vers hoofstuk 12, en dit hang so in die lig. Die konflik hang in die lig, hoekom? Want die konflik gaan nog aan. Dis 'n regte konflik, dis 'n werklikheid. Dis nie sommer hierdie konflik en die oorlog is nie sommer net 'n teologiese begrip en 'n storie nie. Ons het nou vanmôre in beeldende vorm die werklikheid en die waarheid van Jesus en die evangelie gelees. Dis wel beelde simbolies, maar die waarheid wat dit verkondig bly is waar. Ons veg nie teen 'n fisiese draak nie. Maar die duivel, wat die natuur van 'n bloeddorstige draak het, dis ook om my rooi kleer is, praat van bloeddorstigheid, moordenaar, vernietiger van mense, op elke denkbare wyse, is 'n werklikheid. Ons is in 'n konflik met hom. En hy moet oorwin word. Dis nie 'n oorwinning wat Jesus hierdie keer namens ons gaan doen nie. Dis nou 'n oorwinning wat hy hierdie keer deur ons gaan doen. Ek is so bly vir pastor Chris wat gehoorsaam was tydens die aanbiddingstyd, want alles wat gesê is, alles wat hy gedoen het, spreek presies, is 'n treffende voorbeeld van wat ons vanoggend hier oor praat. Dis nie 'n oorlog wat eendag gaan wees nie, dis 'n oorlog wat al begin het van dat Jesus opgevaar het hemel toe. En dit gaan nog steeds aan en dit gaan aangaan tot die dag dat Jesus terugkom. Jesus self gaan met sy eysterstaf daai oorlog tot 'n einde bring. Maar tot dan is ons in die woestyn en gaan die konflik aan en ons veg in die woestyn soos die Arabiere 'n oorlog. En ons is gewaarborg van oorwinning. Ek weet, dit voel nie ook nie vir jou so nie. Maar die oorwinning is joune.
En die beste nieuws wat ik voor jou gaan geven. Als gaan nou bij dit kom. Jij hoeft niet sterk te wees om te winnen. Je hoeft niet slim te wees om te winnen. Je hoeft niet invloedrijk te wees om te winnen. Niks van dat goed niet. Niks wat in die natuurlijke zaak maakt, hoef jij te wees om te kunnen oorwinnen in die woestijn. Gaan jullie nou een geheimpje vertel. Het is niet geheim nie, maar ons vergeet partijmal van dit. Vers 10 sê, gaan dit net weer vir ons lees, toe het ek 'n krachtige stem in die hemel hoor sê, so God bulder hier die waarheid, want het klink soos donder weer, bulder hy dit uit, hier die waarheid wat sê, nou het die verlossing en die kracht en die koninklijke heerskappij van ons God aangebreek. Nou, terwijl ons in die woestijn is, het sy koning het hierdie goed aangebreek op aarde. Dis 'n werklikheid in die hemel, maar hy praat nie van wat in die hemel, dis nog altyd in die hemel. Godse koninkryk het nie ontstaan toe Jesus gekom het nie, dit was nog deur alle eeuwe heen, deur alle voortyd was die koninkryk daar. Sal altyd daar wees, dis nie, dit het nie gechop and change nie. Maar nou op aarde in vyhandige gebied, breek sy mag, heerskappy en koninklik uit. Vyhandige gebied, 'n siekte, wat my tuister, en Godse koninkryk breek deur en genees daai siekte en drijf dit wat Satan gebring het, en die gebrokenheid van hierdie wereld, kom drijf God uit. So hierdie mag en heerlikheid en heerskappy is die dimensies van die koninkryk van God wat Jesus aarde toe gebring het, het op aarde kom vrystel het deur sy gees. Die koninkryk van God, soos ons gehoor het al by Bill Johnson, niemand hy dit sê nie, hy het dit net gesê, maar het staan nie. Die koninkryk van God is in die gees van God, en daar waar die gees van God kom, daar breek sy koninkryk deur. En die Here, as ek nie weet, pastoor Chris vanoggend van die opening af, ek het fyn geluister, van die opening af gesê, die Here wil deur jou werk vanmôre. Die Here wil, die hele bedoeling van die komst van die koninkryk is nie dat ons net so kan applaus nie, maar is so dat sy heerskappy op vyhandelike magte afgedwing kan word. Wanneer iemand tot redding gebring word, en jy word gehelp om die saad te saai, of om te bring tot, om, wat ook al, is die koninklike heerskappy, die vyand verloor grondgebied, die koninkryk van God, deur ons vat grondgebied, wat voorheen aan die duivel behoort het. Siekte wat genees word, en wat ook al gedoen word. Ons is God se leermag, waardeur sy koningskap, nie in die paradys nie, in die woestyn. So vir ons is dit woestynagtig, en dit is vyhandige gebied. Maar God laat sy koninkryk deur ons kom. Dis herlewing. Laaste keer het gesê. God se herlewing is nie iets anderste as dit waarvoor Christus betaal het en vrygestel, beskikbaar gestel het. Dit is herlewing. Wanneer dit gebeur, dan noem ons dit in ons terme herlewing. Wanneer jy iemand na die Here toe lei, is dit herlewing. Daar is sekerlik baie aspekte, en ek wil nou nie, pastoor Chris het baie mooi oor herlewing gepraat, maar nie sy boodskap herhaal nie, maar ek wil dit eintlik net bevestig. So, waaroor my en jou lewe gaan hier, is nie van paycheck tot paycheck nie. Is nie om so smooth as possible ride te hê, terwyl ons Christene is hier op aarde totdat Jesus kom nie. Ons roeping is dat ons toelaat dat sy koninkryk deur ons kom. Paycheck of nie paycheck nie, en ek sê dit nou nie grappenderwys nie, ek bedoel dit. Moeilike omstandighede of smooth sailing. Dit is eintlik nie eers waaroor dit gaan nie. Ek het 'n woord vir dit. Ek noem dit omstandigheidschristenskap.
Daar is eigenlijk niet zoiets. Nie. Dit is een bijbelvreemde ding, maar dit is nogal redelijk gewild in die christendom vandaag, dat oor die Heere moet toch net al die problemen van mij uitsoort. Dis waar oor alles gaan. Als ik bid, dis waar oor ek gaan. Als er uitnodiging is, dis waar oor het voor mij gaan. Nou, los die Heere moeilijke zaken op, verzeker. Maar mijn leven kan niet daarom centreer nie. My leven centreer waarom God zijn hart centreer. En dit is dat sy koninkryk kom en partijmal gaan dit in moeilike omstandighede kom. En partijmal gaan sy koninkryk kom en die omstandighede lyk nog dieselfde. Hier was mensen waar die koninkryk het van God het gekom door hulle koppe wat gerol het. Door hulle bloed wat gevloeid het. Die bloed is niet gestopt en die kopse rol is niet gestopt. Nie. En die hartseer wat het vir die familie gebring het, is niet even skielik gestopt. Ik denk is, ik weet niet of het Tertullianus of wie was het geweest, Augustinus of een van die oude kerkvaders wat gesê het, die saad van die kerk, is die bloed van die martelare. Julle wat op bybelskool was, of daai goeders al gelees het, sal het onthou. Die saad van die kerk, dit wat die kerk laat groei, is die bloed van die martelare. Daar waar die bloed gevloei het, groei die kerk die sterkste. Daar waar die bloed gevloei het, ervaar jy massive oorwinning. Maar die omstandighede lyk nie soos oorwinning, nie, dit lyk soos verloor. Vers 11 sê, hulle het oorwin deur die bloed van die lam, woord van hulle getuienis enzovoorts. En oorwinning beteken konflik. Oorwinning beteken, daar moet een konflik wees, so dat daar oorwinning kan wees, is het nie? Ek en jy kan nie oorwin as ons nie fight nie, veg nie. En daar is twee manieren om te vechten. Dis waar ek volgende keer sal praat. En daar is, soos hulle sê, in militaire termen, daar is een offensief. Met andere woorde, jy vat die initiatief. Jy val en jy wacht nie vir die vijand om in te val nie. Jy gaan en jy het een offensief. Jy neem die initiatief en jy val in. Jy dring binnen. Jy gaan vat grondgebied of wat ook al. Wat moet gevat word, gaan vat jy terug en gaan neem jy oor en gaan vestig jy die nieuwe regering wat jy verteenwoordig, gaan vestig jy daar van die oomblik af dat jy dit oorgevat het. En dit is die twee, die manier hoe dit geskiet, en ek gaan nou nie daar oor praat nie, is dier die bloed van die lam, wat saligheid vir mense verteenwoordig in basisse termen, en die tweede een is die woord van getuienis. Dit is om Christus bekend te maken waar hij nog niet bekend gemaakt is nie. En mense wat tot bekering kom is grondgebied wat gevat word. Maar dan is daar ook het defensieve gedeelte van die oorwinning. Defensief is, in die Engelse woord defend, jy verdedig wat jy alreeds oorgevat het. Jy sorg dat dit wat oorgevat is nie weer teruggevat word nie, oom Jan, dis mos waar. Geen weermag vat oor en dan staan hulle terug en dan wonder hulle. Nee, hulle staan vast. Want van daar af moet verder oorgevat word. Is dit nie waar nie? Dat is van ons manne hier wat in die weermag was en oorlog was, wat weet, hoe werk dit? En dit is wat die stukkie van vers 11 praat sê, hulle het hulle levens nie so lief gehad dat hulle onwillig was vir hom te sterf nie. Die ouwens het tot bekering gekom, hulle het die ewige lewe ontvang en hulle het gesê, as nie meneer, wat ek dier ontrouheid aan my Here, my saligheid weer gaan prijs gee nie. Ek gee liever my aardse lewe prijs. En toe hulle sterf, toe word dit in het begin van vers 11 genoem, oorwinning. Hulle het om oorwin, dier getrou te wees, die oomblik toe hulle gesterf het.
my getuienis, my verhouding, my getrouheid aan die Here is oorwinning. Wanneer jy en ek versoek word in enige situasie om ontrou te wees, om te kompromie aan te gaan met die duivel, en ons sê nee, en ons staan vas, sê God, jy in die oomblik het die Satan oorwin. Maar ons sal volgende keer meer daaroor sê. Ons oorwin, soos wat Christus self oorwin het, toe hy sterf, toe sê hy wat, dit is volbring, dit was een oorwinningskreet, maar weet jy wat, toe hy dit klaar gesê het, toe blaas hy sy asem om my, toe lyk dit soos verloor, daar hang sy pap lichaam aan die houtkruis, dat het nie soos oorwinning gelyk nie. As jy na sy disciples reaksie kyk, het hulle ook nie gedink, dis oorwinning nie. He? Maar het was. Want dit het die vloek van sonde oor ons gebreek. Dit het aan die kruis gelyk soos verloor, maar die aarde het gebewe wat gesê het, dis 'n wen. Dit het gelyk soos 'n patetiese lichaam wat aan die kruis hang. Ek weet het was nie, maar dit het so gelyk. Nie, natuurlijk het het so gelyk. Maar toe sy asem uitblaas en alles word slap, toe skeer die voorhangsel. En die teenwoordigheid van God, die directe teenwoordigheid van God, gaan vir die eerste keer in mensgeskiedenis oop. En is nog steeds oop. Maar dit het nie gelyk, soos oorwinning nie. Ons weet nou. Jesus, hier in openbaring, die oorwinningsthema in openbaring is een geweldige sterk thema. Van begin tot einde sê, die wat oorwin, hy wat oorwin, hy wat oorwin, hy wat oorwin, en hulle het oorwin, en as hulle gaan oorwin, gaan ek dit vir hulle gee. Oorwin, oorwin, oorwin. Ons is geroep, my boetie en sissie, nie vir een plesierrit. Daar is niks verkeerd met plesier in sigself nie. Maar ons moet nie so bezig raak met dit. Om uit die geveg uit te eiwol. Daar is 'n stryd om te stry. Daar is 'n getrouheid wat uitgevoer moet word. Daar is 'n bekeerde wat, of 'n onbekeerde wat bekeer moet word. Daar is 'n getuienis wat uitgeleef moet word. En alles gebeur in die woestyn. Nie in een paleis nie. Jesus het gesê, luister net hier in Openbaring 3 vers 21. Hoor mooi, hy sê, aan hom wat oorwin, sal ek gee om saam met my op my troon te sit. Toe ek het vanoggend weer lees, toe ek weer so deur my notas gaan om te seker te maak, ek vergeet nie iets. En ek daar lees die versie, denk ek, Here, dis nie een figuurlijke beeldspraak waarvan die Here praat nie, hy bedoel dit letterlik. Ek weet nie precies gewoon dit wees nie, want daar is baie ouens wat enig in hemel gewees, hoe gaan allemaal op die troon sit, ek weet nie, maar hy weet hoe hy dit gaan doen, en hy sê, ek gaan nie op een troon sit wat hy my gegeen, hy gaan sê, ek gaan op die troon sit wat hy op sit. Die wat oorwin, soos vers 11, sal beloof ek, jou lyf mag dalk pap wees na jy gesterf het op aarde, maar ek gaan jou op die troon laat sit. Maar dis nie waar die versie stop nie, hy sê, soos, aan hom wat oorwin sal ek gee om te sit op my troon, soos ek ook oorwin het en saam met my vader op sy troon gaan sit het. Hierdie oorwinning van vers 11, is soos wat Jesus oorwin het. Nou, ek wil so bietjie myself aan, ja, laat ek hierdie versie lees, laat ek dit nie skiep nie. Romeine, ek gaan dit net vir ons lees, Romeine 8 vers 17. Jy hoef nie daar naartoe te blaai nie, luister net. Vers 16 praat van, hy sê, die gees getel saam met ons gees dat ons kinders van God is, dan gaan vers 17 hier aan, hoor wat sê, hy sê, en as ons kinders is,
dan is ons dan ook erfgename. Wanneer is ons erf? Ons is nou erfgename, maar die specifieke erfgename waarvan hy praat is wanneer Jezus deurbreek, wanneer die hemel oopskeer en hy kom met sy wederkomst en hy bring ons erfporsie, as ek het so kan stel, vir ons en hy lei ons, bring ons in ons erfporsie in. Dan is ons erfgename. Hy sê, en as ons kinders is, dan ook erfgename, erfgename van God en mede erfgename van Christus, maar hier is die voorwaarde. As ons namelijk saam met hom ly. Ach nee. As ons oorwin in die woestijn, sal ons die erfporsie kry. Ek hoef nie meer te sê nie, ek dink dit is baie duidelik. Sodat ons ook saam met hom verheerlik kan word. Verheerliking is gereserveer vir oorwinnaars, wat dalk soos verloders mag lyk op aarde. Daarom moet nie toegee aan die versoeking wat na jou kant toe kom deur middel van lyding. Ek sê nie, ons moet leiding verheerlik nie. Wat ek sê is, moet nie toegee aan die versoeking wat kom deur leiding nie. Dis nie die leiding wat die probleem is, is die versoeking wat verpak is in die leiding. Wat is die versoeking? Ach wel, as God omgegeet, sou dit nie met my gebeur het nie. Ek dien die Here al so lang, maar dit gaan net nie beter fysies met my nie. Ek weet daarom nie. Dis die versoeking. Moenie, soos hy eers sou wees in die eersgeboorte reg vir 'n pot lensiesop verkoop nie. Want agterna, toe hy dit wou terugkry met bitter trane, was daar geen ruimte vir bekering meer. Dit was klaar verkoop. Dis die oorwinning. Dis hoe oorwinning lyk in God se oë. Hoe lyk die woestyn? Nou die woestyn, of die wildernis, of het nou jy wil glo of nie, is die perfekte context vir oorwinning. Kom, ek lees net weer vers 6 en vers 14, net vinnig. Hy sê, die vrou het na die woestyn toe gevlug, en hier is iets interessant wat hier staan, waar sy een plek gehad het wat deur God vir haar voorbereid is. Dit is so asof God vir haar gewag het in die woestijn. Dit is so asof God wil gehad het, sy moet woestijn toe gaan. Hy het nie vir haar in die paleis gewag het. In die woestijn plek wat God vir haar voorbereid het. Met ander woorde, God het reeds bestem dat sy woestijn toe gaan, sodat en haar plek voorbereid, sodat wanneer sy kom, is haar plek gereed. Dit is nogal interessant. Sodat hulle daar vir 1260 dae lang kan versorg, en ek wil nou nie in al die syfers ingaan nie, dis nie nou van ter sprake nie. Vers 14, kom weer met die selle woestynding. Hy sê, en die vrou is echter twee arendsvlerke gegee, ek wonder wie het vir haar die arendsvlerke gegee. Die Here. Want hy wil hee, sy moet vlieg in die woestynding. Hy het vir haar echter twee arendsvlerke gegee, sodat sy na haar plek in die woestyn kon vlieg. God sê, ek wil hê jy moet woestyn toe gaan, so hier is twee arendsvlerke, gaan, nou kan sy gaan. Woestyn toe? Ja. Daar word sy versorg vir 'n tyd en 'n halwe, vir 'n tyd en tyd en 'n halwe tyd, heeltemal buite die bereik van die slang, en ek kan nie nou, as gevolg van tyd, nie nou in al die goeders ingaan nie. Die ding waaroor het gaan hier is, sy is woestyn toe. En is God, wat daar woestyn toe gevat het, nooit die duivel nie. Ek het jare terug by ou Suzette, wat hier in die kantoor gewerk het, hierdie woorde gehoor. En ek, laat ek het in Engel, ach, in Afrikaans sê, moenie jou woestyn vervloek nie. Is die grootste fout wat jy maak
is om jou woestijn ervaring te vervloek. Want is in die woestijn waar God jou gaan laat oorwin. Maar als je dit vervloek, kan jy nie oorwin in die woestijn. Hoekom, en daarmee sluit ek af, hoekom vat God sy kinders woestijn toe? Ek het klaar gesê, dis die perfekte plek vir oorwinning, nou hoe werk dit? Want die woestijn is een plek van swakheid. Het is precies dit wat God nodig het, om sy kracht te volbring. Nou, ek het dit by Chris Wellington gehoor. Dit is nou nie my eie groot wysheid nie, maar ek dra dit oor, want dit maak vir my, dit is vir my so geseën. Hy sê, en hy, kom ek lees dit vir julle, praat, hy het oor die ding gepraat, en hy praat oor Jesus se woestijntijd. En kom, hoor net mooi wat sê, hoe beskryf die Bybel Jesus se woestijntijd? Matteus 4 vers 1 tot 3, luister om net mooi. Toe is Jesus deur die duivel woestijn toe gelei. Julle moes nou al my reg gehelp het. O, toe is Jesus deur die gees weggelei die woestijn in. Oeps. Ons hou nie daarvan nie, nee. Die Heere lei ons net na waters waar rus is. Nou, hy lei ons na waters waar rus is, maar dis in die woestijn. Ok. Toe is Jesus deur die gees weggelei die woestijn in om versoek te word. Nee, maar hoe kan die Heilige Gees en die duivel saamwerk? Nee, die Heilige Gees en die duivel het nie saamgewerk nie. Ons sal nou daarby kom. Om versoek te word deur die duivel. En nadat, nie voor dit nie, nadat hy 40 dae en 40 nagte gevas het, is dit swakheid? Hy het om fysisk aan swakheid oorgegee, om swak te word en alles wat groot en sterk op aarde kan wees. Nadat hy om 40 dae en 40 nagte gevas het, het hy naderhand honger geword, en dan sê dit, en die versoeker het na hom toe gekom en gesê, wanneer kom die versoeker na jou toe? Wanneer hy swakheid bespeer. Nou, net in kort gesê, die Heere is baie slim, en hy ken ook die werking van die duivel, en die swakheid van die duivel. Die Heere het vir Satan een strik kom stel in die woestijn, deur sy seun swak te maak. Want hy het geweet, as sy seun swak is, gaan die duivel dit sien, en dan gaan die duivel kom vir hom, en is dan, wanneer ek hom gaan oorwin met my krag, nie deur Jesus se krag nie. Die woestijn is die plek waar ek en jy doelbewus deur God toegelaat word dat ons swak word, want dan sal hy sterk wees. Want het is sy krag wat die duivel oorwin, nie ons krag nie. Oorwinning in die woestijn. Paulus sê hieroor, het ek die Here 3 maal gebid. Ag Here, kan u toch asseblief my omstandighede verander nie, dan sal ek, kan u net dink wat ek alles vir u kan doen, as net beter gaan met my. Ek het die Here 3 maal oor die ding gebid, dat hy van my sou wyk, en hy, dis die Here, het vir my gesê, Paulus, hy kom bietjie nader, wryf sy koppie, en hy sê, my genade is vir jou genoeg. Want my krag word in swakheid volbring. So baie liever sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Daarom het ek behaag in woestijntijdperke. Daarom het ek behaag in swakhede, en ek het behaag in 'n onvermoë van my om te doen wat God wil ek moet doen. Want dis nie ek wat dit kan doen nie. As hy dit nie gaan doen in my nie, it's not gonna happen.
Daarom het ek behaan swakhede en mishandelinge, en noode, en vervolginge en benauwdhede om Christus wil. Want as ek swak is, dan is ek sterk. Dan oorwin ek in die woestyn. Ek wil jou uitdaag, en my uitdaag, om ons woestyn te omhels. Jy sal nie glo wat se oorwinning kom, wanneer jy nie so maak teen die woestyn nie. Wanneer jy nie so maak teen die woestyn nie, maar wanneer jy so maak met die woestyn, want God gaan jou in oorwinning inlei. Ek wil uitnodiging maak, jy hoef nie te staan nie. Maar as jy vanoggend voel, Here, dalk het jy dit al gedoen, dalk het jy dit nog nooit gedoen, maak jy saakie. Ek wil vanoggend ja sê vir u woestyn. Want ek wil hê die vyand moet u deur my verslaan in my toestand van swakheid en onvermoë. Na vra ek, sal jy staan en ons gaan onsself aan die Here toewy. Here, die dinge werk baie keer vir ons verkeerd om. Jy sê, verloor jouself, dan sal jou leven wen. Jy sê, gee weg, dan sal jy vind. Dan sal jy kry. Jy sê, laat het soos verloor hier lyk. Gee jou regte prys. En dan gaan jy sien, hoe staan ek op vir jou regte. Here, dit maak nie vir ons alles sin nie, maar ons wil vanoggend soos Petrus kom en sê, al maak wat u nou vir my sê, nie sin nie, nogtans op grond van u woord, sal ek die net laat sak. Sal ek my woestyn omhels. Sal ek my onvermoë omhels en dit nie vervloek nie, sodat u krag in en deur my vrygestel kan word. Here, ons gaan nie nou met slim gebede nou kom nie, so wil net sê, Here, hier is ons, en ek wil sê, hier is ek. As het van my afhang, Here, gaan niemand gered word nie. As het van enige iets van ons afhang, sal ons nie oorwin nie. Maar as u, Here, wanneer ons ja sê, dan vat u oor. En u doen die dinge. U doen groot dinge. En Here, vanoggend, nou bid ek, van ons staan nou, ons het familie, wat in die dien nie. Daar is niks wat ons vir hulle kan sê, om hulle te maak draai nie. Maar ek bid nou, Here, dat elkeen wat vandag staan, wat familie het, wat hulle rug op u gedraai het, dat u hierdie swakheid van staan, om te sê, ek gee oor, ek kan nie, maar Here nou, bid ek Here, dat u nou in daai familie se lewens sal werk. In harde harte nou sag maak. Harde kors breek voor die teenwoordigheid van God. Deurbraak wat ek nou al vir jare mee self gespook en gespartel het om dit gedoen te kry. Dankie Here dat u dit nou doen sonder dat ek 'n vinger verroer. Want is u krag wat dit doen. Ons gee onsself oor aan u. Word verheerlik deur ons, gebruik ons onder mekaar, onder ons familie, by ons werk, waar ons ook al gaan, in Jesus naam. Amen.